Andries van Sail by Moneyweb en Melrose Arch gee vir ons 'n opsomming van die laaste week se gebeure op die wêreldmarkte en hy gee vir ons sy opinie van 'n paar kenners se aandelekeuses. Andries, wat het die markte gedoen hierdie week? Die wêreldbeleggingslandskap was die afgelope week grotendeels vasgevang in 'n atmosfeer van afwagting om te sien wat die FSA dalk die maand reeds gaan doen omtrent die inkorting van sy veelbesproke ekonomiese stimuleringsprogram. In die onrustige markklimaat het die Johannesburgse aandelebeurs in 'n stadium van buitelandse beurse weggebreek en nog historiese rekords aangeteken. Met die algehele indeks vlak op pad na 44.000 punte, het die JSE die afgelope jaar met 'n spoggerige 20% verbeter. Die nywerheidsindeks was met 'n bykans 40% stygings die grootste uitblinker, terwyl die goudindeks met 'n daling van meer as 50% die grootste verloorder was. Nywerheid se winsmaker winste is veral gedryf deur verstommende prysstygings by swaargewigte soos Naspers, Richemont, SAB Miller, Mondi en British American Tobacco, wat almal op historiese rekords gaan draai. Die grootste uitblinkers, onder die uitblinkers, was Richemont luxe goedere, wie se prys tot daarby R105 feitelik verdubbel het. Mondi papier se pryse tot bo R170 meer as verdubbel. En dan Naspers, wie se prys met sowat 90% tot bo R940 opgeblits het. Wat die JSE se goudbul verloorders van die afgelope jaar betref, is die grootte AngloGold Ashanti met 'n verlies van feitelik 55% die swaarste gestraf, toe die aandeelprys tot 'n 10-jaar plus laagtepunt van onder R120 afgejaag is. Terug by die hede het die JSE drie pronkpyle gehad. Die First Rand Bankgroep, Steinhoff Meubelgroep en EOHET, wat al drie spog winste vrygestel het, terwyl die aandeelpryse nuwe rekords getoets of nuwe rekords aangeteken het. Andries, ek het nou al miljoene gemaak hierdie afgelope paar weke met jou aandeelkeuses. Waar kan ek my geld hierdie week sit? Miljoene rande of dalk miljoene sente, geniet jou winste. Die aandeelkeuse die kom van Vega Batebestuur wat 'n buitelandse maatskappy kies, die Londen en New York genoteerde Diageo, wat die wêreld se grootste whisky en vodka produsent is, en handelsmerke soos Johnnie Walker en Smirnoff besit. Die maatskappy het 'n netto winsgrens van 22% en blootstelling aan ontluikende markte waar verkope tienvoudig kan styg. Volgens Vega Batebestuur is Diageo rondom £20 'n aantreklike koopgeleentheid. Dankie Andries.